Dames, dan word jy ter baie welkom. Ons is baie bevoorreg om vir julle te verwelkom by die onderwijsgesprek van die AON, die Afrikaanse Onderwijsnetwerk vir 2021. Die doel van die gesprek is om te gesels oor daai uitdagings wat die pandemie vir ons gebring het. Nie net die uitdagings nie, maar ook oplossings en hoop. Hoop vir 'n sterker onderwijsstelsel vorentoe. So, ons is regtig bevoorreg om saam te kan sit en ek wil graag vir julle voorstel aan Daan Potgieter. Daan, welkom hier in die Weskaap weer eens. Jy weet, ons is altyd bly as jy 'n bietjie kom kuier. Vir die wie nou nie vir jou ken nie, sal jy kortliks vertel wie jy is en wat is die doel van die AON? Goeiemôre Renay en ook ons gespreksgenote. Baie dankie. Dis altyd lekker om in die Weskaap te wees en ek voel regtig geseënd om in die Kaap te kan wees. En vooral in moeilike omstandighede in die onderwijsnetwerk en in die onderwijsomgewing in Suid-Afrika, dat ons gesprekke soos hierdie nog kan voer. So dit is lekker om hier te wees, baie dankie. As die hoofuitvoerende beampte van die Afrikaanse onderwijsnetwerk, weet jy dat ons het 'n passie in vir moedertaal onderrig, ons het 'n passie vir Afrikaans, ons het 'n passie vir onderwijs. En ons taak is om spesifiek dit wat nodig is in die onderwijs, omgewing in die onderwyspyplyn van VKO reg deur tot op tersiêre en alle skole, of dit nou Afrikaans, enkel medium, dubbel medium, parallel medium skole is, openbare of dan nou privaat skole of onafhanklike skole. Dit wat nodig is om Afrikaans te bevorder, uit te bou, te versterk, te ondersteun. Dit doen ons in samewerking met netwerkvennote. Baie dankie Daan. Ek dink ons voel sommer al reeds 'n bietjie sterker, want ons voel dat ons is nie meer 'n eiland nie. Ons begin ons homself omring met netwerke en versterkings, sodat ons vorentoe kan gaan. Joanne, ons is so trots en so bevoorreg om vir jou by ons te hê vanoggend. Jy is van Oklahoma Straat Primêr. Vertel ons gou net 'n bietjie waar die skool is, hoe lank is jy daar betrokke? Net so kom vandaan storieetjie. Oklahoma Straat Primêr in Makassar. Die skool is nou al meer as 40 jaar oud. Ons bedien 'n gemeenskap, agtergeblewe gemeenskap. En ons is baie bevoorreg om deel van 'n gemeenskap te wees waar die ouers nog baie betrokke wil wees. Ek self is nou van 2019 af aangestel as die prinsipaal van die skool. As vrou is dit vir my 'n heel nuwe wending in my lewe en dit is vir my 'n voorreg om die eerste vroue prinsipaal in Makassar te wees. Dit is fantasties. Ek is seker ons gaan soveel juwele kry van wat jy self toepas, wat jy geleer het en hoe die toekoms lyk vir die skool. Ja. Juffrou Geraldine was ons half kortliks voorgestel, maar vertel vir ons, jy is betrokke by die Vriende van Afrikaans. Vertel gou net vir ons, wat is jou rol by in die organisasie? So, baie dankie Renay vir die uitnodiging, baie dankie Daan. Het is vir ons lekker om deel te wees van so 'n gesprek, ek dink dit is baie nodig. Ek is die projekbestuurder by die Vriende van Afrikaans. Ons is sedert 2014 'n divisie van die ATKV. So ons is basies ingeneem deur die ATKV met behulp van ons identiteit en ons projekte. Nou die fokus van die VVA se projekte is uit en uit, wil ek amper vir jou sê, dit wat die onderwyse hartklop is en dis lees. Want ons weet sonder lees is daar bitter min goed wat 'n mens regtig kan doen. Daar is, maar jy sal dit nie optimaal kan doen soos wat jy dit graag sou wil doen nie. So ons hart klop warm en ons is baie dankbaar dat ons vennote het wat ons versterk om die werk te doen wat ons kan doen. Soos 'n Afrikaans.com en 'n AON en die Taalmonument, die ATKV wat vir ons die platform skep om hierdie geleenthede te bied en daar waar die nood regtig groot is uit te kom. Ag, fantasties. Ons is baie bly en ons weet dat julle doen alles met baie passie. Al julle projekte wat julle aanpak en ons is soos dansers, soos trots dat ons hierdie vennootskappe vorentoe kan beweeg. Kom ons begin by Juffrou Joanne. Juffrou, 2020 is verby. Ons het dit gemaak tot by 2021. Vertel dit vir ons. Hoe het jy 2021 tot dusver ervaar? 2021, as ek nou met vergelyking met 2020. As ek nou 'n bietjie kan teruggaan,
met hard lockdown. 2020 was dit vir, ek denk, vir alle skole in die land, vir die onderwijs was dit eintlik 'n bietjie van 'n laag, want ons was getref op 'n manier waar ons eintlik regtig op ons voete moes dink. Ek denk ons grootste bekommernis was ons die akademie van ons kinders. Die grootste uitdaging wat ons gehad het was die feit dat ons hele manier van dinge doen moes onmiddellik verander. Skielik besef jy die skool skielik 'n ander rol begin speel as net akademie. 2021 moes ons onsself herposisioneer. Wat ek besef is dat mense, jou daglikse routine is eintlik wat vir my mense aan die gang hou. En sodra dit gaan begin verander, dan begin mense onseker word. En as mense onseker is, dan kom skop vrees in daai angstigheid en oor hoe gaan ons oor die pad verder vorentoe. Wat ek as leier geleer het is om mense, bestuur van mense van 'n ander hoek af te beskou. Wow. En te besef dat dit gaan nie hier nie meer het oor strukture, nie, dit gaan hier oor mense se siege en jy kon duidelik sien wat 'n impak dit het op die hele kind en op die hele gemeenskap. 2021 was vir my baie interessant omdat ons nou kon terugkyk en kyk na die foute wat ons gemaak het in 2020. Mm-hmm. Vir my was dit belangrik, akademie is nog steeds kwaliteit opvoeding vir ons leerders, was vir my nog steeds nommer 1. En ek het besef dat die belangrikste in die hele proces is aanpasbaarheid. Mm-hmm. En dit was seker een van die grootste uitdagings, want ons allemaal is ewe aanpasbaar, nee. Of het nou by die ouers is, of by die leerders, of by die opvoeders. Dit was een hele, soos in die Engels het, mindshift. Ja, is een hele kopskuif. Jy moes heeltemal 'n kopskuif en ons moes, en allemaal het dieselfde hanteer, nee. Mm-hmm. Ek dink ons is in 'n beter posisie as 2020. Ons moet nou gaan kyk, ons moet nou gaan 'n behoeftebepaling gaan doen om te sê wat is die skade wat aangerig is en wat gaan ons doen om dit wat ons verloor het in taal. Is ek baie positief vir die pad vorentoe. Die pandemie is hier, ons uitdagings is daar, maar ek sê altyd uitdagings is daar om te groei. Renee, ek is so bly, Joanne het vir ons die agtergrond geskep vooral vanuit die oogpunt van skoolleierskap. Ek wil my hoed afhaal vir skoolleiers, skoolbestuurspanne. En een van die goed wat sy genoem het, wat ek dink ons dalk miskyk, is dat hoe kyk die skoolleierskap na hom of haarself? Want sy het 'n klomp goed genoem wat onmiddellik kan ek sien, maar hier is 'n prinsipaal van 'n skool wat met uitnemendheid die pandemie tot nou toe kon oorleef en met vindingrykheid en entoesiasme die ding aangepak het. Paar goed wat my opval, as ek net daarop kan kommentaar lewer, een van die gonswoorde wat ons nou mee sit, is leerverlies. En Joanne het daaraan geraak, maar my vraag is, en ek gaan nie nou by haar net 'n paar insigte wil deel, of by haar wil kry, rondom hoe gaan ons dit bepaal? Hoe bepaal ons, wat is die leerverliese wat in die afgelope pandemie tyd plaasgevind het? Hoe assesseer 'n mens dit? En het sy dalk 'n plan? Het hulle al 'n skoolbestuur daarna gekyk? Een ding wat vir my opvallend is dat die sosio-maatskaplike omgewing van 'n skool en die geestelike ingesteldheid van kinders en die psigiese impak van die pandemie op ouers, kinders, onderwysers, en dan kom ek weer terug na die prinsipaal toe. Want daar word baie gesê en daar word ongelooflik baie gedoen, gelukkig, om kinders te koester en hulle die fokus van menswees weer terug te kry in 'n sosiale omgewing. Maar wat doen ons vir die prinsipaal van die skool en haar bestuurspan? Mm-hmm. So dis vir my 'n ander belangrike aspek wat ons ook sal moet aanspreek. Een van die goed wat my opval is dat die aanpasbaarheid, en dit is vir my die belangrike eienskap en vaardigheid nou, is hoe aanpasbaar is ek?
want veerkrachtig is een ding, en ek het in een vroeger gesprek daarna verwijs, veerkrachtig word enige veer van een ding wat jy sleepwaantjie, die veer wat daar is, die bladveer. Jy kan hom terugtrek en jy kan spanning op hom plaas tot op een punt. En as jy hom los, dan spring hy maar net weer terug tot op sy oorspronkelijke plek. Maar die pandemie het ons geleer, ons kan nie terugspring tot waar ons was, sê nou maar in 2019. So om veerkrachtig te wees, is goed. Maar om aanpasbaar te wees, is beter. En dis een vaardigheid, want my hele skoolbestuurspan moes aanpas. Daar moes ek in my hele strategie as onderwijsleier, my leierskapsmodel aanpas, by veranderde omstandighede. En een van die goed wat ek weet, prinsipale toenemend moet doen, is om die kundigheid van hulle skoolbestuurspanne te betrek, om mense toe te laat om in elkeen van sy of haar kundigheidsveld besluite te neem, af te handel, en die skoolhoof of prinsipaal moet die vertroue in die span hê. Baie prinsipaal is dit 'n aanpassing. En dan kan jy weer terugspring na 2019, ek het jou nou met 'n sekere mate jou toegelaat om daai vaardighede en kennis wat jy het toe te pas binne in my skoolomgewing, maar as die pandemie verby is, dan wil ek dit nou weer by wegvat. So ons moet aanpas in die omgewing, en in die Afrikaanse onderwijsomgewing moet ek sê, na die beste van my wete, is die aanpassingsvaardighede van skoolleierskap uitnemend, en dit het ons gebring tot waar ons nou is. Met die lesse, so wat jou vir ons gesê het in 2020 geleer, ek dink die pandemie gaan nog vir baie lang by ons wees. En dalk het ons in 2023 weer een gesprek om te sê, maar wat het ons in die vorige jaar of die vorige 3 jaar geleer? Maar kom ons hoop, dit gaan nie nodig wees. Maar dankie vir daai inset. Maar vir my gaan dit oor, kom ons kom terug by die kind. Wat is die leerverlies? Hoe assesseer ons dit? En die tweede ding is, hoe kan ons doelgerig bewustelik een strategie hê om kinders te ondersteun op een geestelike, psychische vlak, om hierdie prosesse te hanteer? En die derde ding, wat doen ons vir ons prinsipale en hulle skoolbestuurspanne? Geraldine, ek wil graag nou jou opinie vraag. Wat akademiese krake het nou veral groter geword, in jou opinie? As ek nou luister wat jy vir Joanne nou genoem het, as ons nou net oor een iets praat, soos angstigheid, nee? Wat natuurlijk is een leerhindernis, is een van die steernisse wat daar is vir kind om te kan presteer. En ek denk ons kinders het nou soveel meer angstig geword, en dan denk ek kry jy in elk geval bitter min reg. As een kind angstig is, dan is daar een blok. As soos ek kind op die afstand, ja. En ek sal sê, die krake, denk ek, is nou groter, want wat het nou gebeur? Vir een tyd is die kinders skielik in die sorg van hulle ouers, of sê nou maar by die huis, baie van hulle ouers, wat essentiële werk gedoen het, moes in elk geval aangaan om te werk. So baie keer was die kinders oorgelaat, of aan een ouer broer of een sister of iemand wat by die huis is, maar dit beteken dan nou nie noodwendig dat die kind gehelp kon word by die huis nie. Dit beteken ook nie, sê nou maar, oma is daar, dit beteken nie, hulle is in staat om die kind te kon help met akademie nie. Ongelukkig sal ek sê, die agterstand wat daar reeds was by die kinders wat agter was, is nou nog groter. Die groot gedeelte van die kinders wat agter was, sal ek sê, die uitdaging nou is, hoe maak ons nou met die kinders wat reeds agter was, by wie een hoof of een onderwijser nie kon uitkom nie, in die eerste plek kinders, mense bly ver, in die tweede plek, hulle het nie toegang tot internet, of hulle het nie data nie, die skool het nie noodwendig die kapasiteit om werk af te rol, en het vir die kinder, om het uit te kry by die kinders nie, en as ek dit by die kinders uitkry, is oma of ma is so angstig, of so bang, of onzeker, jy weet nie, want mama sê regheid, maar weet jy, ek kan eenvoudig nie die kind help, die werk is op een ander vlak. Dit beteken nou, as gevolg van die feit dat kinders minder skool toe gegaan het, toe hulle kon teruggaan, wat gebeur nou met die agterstand wat daar reeds was, en ons moet aangaan, want aan die einde van die jaar wil jy graag die kind na die volgende graad toe stuur.
Wat voor mij, ik heb zo'n beetje statistiek gaan kijken, wat voor mij uitgestaan het was, die statistiek rondom ons leesuitdagings, bijvoorbeeld zoals net 14% van Zuid-Afrikaners lees actief. Sure. Dat is een klein gedeelte van mensen wat rechtig lees, omdat het veel belangrijk is of omdat het veel lekker is. Dan, een derde van ouders het nog nooit vir hulle kinders een story gelees nie. Of een story vertel nie. Een story vertel nie. En 50% van ouders het nog nooit vir hulle kinders een story voorgelees nie. So, toe die kind op die huis land, en as jy nou kyk dat 58% van Suid-Afrikaanse huishoudings nie een enkele boek besit nie, wat het jy gedoen met die kind wat by die huis was? Het ons hulle net blootgestel weer aan skermtyd, aan een cellfoon, wat natuurlijk een gesprek vir 'n ander dag is, want die nadele rondom dit kan ons vir ure oor praat, en ek dink daar is op die stadium genoeg statistiek wat het in elk geval bewys. So wat het nou gebeur met die kinders, as ek kyk in hy van waar ek vandaan kom, as ek in my omgeving by my venster uitkyk, kon ek sien hoe die kinders in die straat dwaal. Op die dag waar hulle nie skool toe gaan nie, word dan nie noodwendig gewerk nie. Hulle sien dit as 'n afdag. En dit is nie omdat kinders, omdat hulle nie wil nie, ek dink net mense weet regtig nie, hoe moet hulle maak om hierdie kind te help om die agterstand in te haal nie. So ek sal sê, ek dink daar is nou meer krake as wat daar was voor 2020. Fokus wat ons met die VVA deel, specifiek oor lees, en die boektrommel initiatief wat hulle so prachtig drijf, wil ons reeds dit bereik en het ons ook in samenwerking met ander vennote leesgereedmakingskursus ontwikkel. Wat ons sien is die groot uitval gaan in die toekomst nog kom ten opsigte van vaardighede. Ons besef dit nou en ons kan een redelike voorspelling waag, maar my voorspelling wil wees dat ons ontnigter gaan word oor 2 jaar of 3 jaar van nou af, omdat sekere vaardighede en spesifiek leesvaardighede nie sterk genoeg ontwikkel het. En wat Geraldine sê is heeltemal waar, dit is dus die gaping tussen leerders wat die enigste boek in die klas kon kry met een onderwijzer of onderwijzeres wat die voorlesing kon doen of die story kon vertel. Daar het klare gaping, dit was my vraag oor die lees of die leerverlies ook. Hoe weet ons regtig wat dit is en wat sal ons moet doen om oor 3 jaar van nou af die verskil te kan maak? So onmiddellik is daar werk wat gedoen moet word, maar ons sal moet werk aan dit wat oor 3 jaar die impak gaan wees. En dit is waar ek my collega's in die onderwijsleierskap my hoed voor afval, want daar is een groot taak om net die akademiese agterstande in te haal, met die gegevens soos wat ons het ken en soos wat Geraldine het vir ons voorgehou. Oplossings, daar is oplossings, maar om dit uit te voer, vooral in die gemeenskappe wat die nodigste het, is ons grootste uitdaging. Maar besef my, wat is nou hierdie kopskyf wat die prinsipaal nou nodig het? Want jy verwys altyd na 'n leeskultuur, so wat is die verband tussen 'n beter en 'n sterker leeskultuur en die opvang van akademiese verlies? Wat is die verband tussen die twee? Soos jy vroeg al gesê, die vroeëre onderwys, ons weet wat die uitdagings rondom vroeëre onderwys in ons land is. Dit is die belangrikste tyd in 'n kind se lewe van ontwikkeling, maar ongelukkig is dit ook die blinde kol in die onderwysstelsel. Dit is die gedeelte wat die meeste afgeskeep word. Ek dink, ons moet eintlik by 'n punt kom waar ons kan nie hierdie mense genoeg betaal wat daar werk nie. Want wat jy hier doen in die tyd, bepaal waar die kind uitkom. So, ek sal sê, in 'n skool opset, is dit so belangrik ook wat die prinsipaal of die hoofse rol is, wanneer dit kom by die aanmoediging van lees. Ons het nou vroeër daaroor gepraat, as 'n skool se spasie beperk is, of daar moet gekyk word na fondse, is die eerste ding byvoorbeeld, ons gaan die biblioteek sluit. En dit kan 'n verkeerde boodskap uitsie, dit kan vir mense laat blyk dat dit nie belangrik genoeg is dat kinders toegang moet hê tot boeke nie. Maar ook baie belangrik is toegang tot die regte boeke. Want die belangrike ding is om 'n kind te verlei om te lees. En dit gaan jy reg kry as jy die regte boek by die regte kind uitkry. So hoe maak ons met 'n leeskultuur skep?
is om een liefde vir lees te ontwikkel, maar ons as volwassenes moet die voorbeeld stel. So as ek 'n onderwijzer is, wat vir die kind wil sê hoe belangrijk lees is, maar ek lees nooit nie. Hoe gaan die kind weet dat dit belangrijk is? Hoe gaan die kind weet in die huis, as daar nie een routine is van lees, of een leeskultuur is, of een boek is, dat lees een belangrijke ding is om te doen nie? So ek sal sê, binnen die school opzet, is daar so baie wat principale kan doen om onderwijzers te help, dat hulle kan besef dat lees eintlik deel moet wees van elke lesplan. Jy gaan nie jou geskiedenis kan leer verstaan as jy nie kan lees van haar. Jy gaan nie 'n vraagstel kan beantwoord as jy nie kan lees, die vraag kan interpreteer nie. En ek dink dit is die uitdaging, want as ons nou kyk na statistiek van 2016 met die PIRLS uitslaa waar 80%, of sê nou maar 78%, jy kan nou maar sê 80% van ons graad 4 leerders nie met begrip kan lees nie. En dit is die stadium waar hierdie kind nou in die eksamen ingaan, waar hy moet toets skryf. Ek sal sê die bemagtiging van ons opvoeders, dit is so belangrik dat hulle moet weet, sê nou maar, kom en sê nou maar, die hoofse versoek is, aan die einde van elke Vrydag, die laaste 10 minute van die klas, moet jy vir jou klas voorlees. Is net een iets wat een mens kan doen. Maar die boodskap wat uitgaan is, dit is een belangrike ding om te doen. Of jy nou een wetenskap opvoeder is, of Engelse opvoeder is, of Afrikaanse opvoeder is, ek dink die mispersepsies bestaan dat dit die werk van die Afrikaanse opvoeder is om lees te bevorder. Dis waar. Ek dink as ons daai kopskuif kan maak, dan kan jy vir jou en op 'n Vrydagoggend vir die kinders oor die interkom story lees. Waar jy in die klas sit en luister, maar dit is 'n saadjie wat jy plant en die kind besef dan, "Sjoe. Okay, ek sal dit dalk eendag onthou daai kind dit." Maar al wat ek onthou is Vrydagoggend het ek uitgesien om die hoofse stem te hoor. Want baie keer dink ons, dit is nie die hoofse werk om lees te bevorder nie. Maar ek dink dit is 'n baie groot fout as ons dit doen. Ja. Behalwe vir die feit dat die kind leer lees, akademiese vooruitgang kan maak, sy verbeeldingswêreld gaan groot. Hy gaan na 'n ander plek toe. Ek dink dit is so waardevol wat jy nou met ons deel. Ek dink die liefde van lees begin by die huis. En in die situasie wat ons op die oomblik in is, as ek net gou 2 stappe terug kan gaan, ons praat van die leerverliese, ons kan dit nie so aan ons ouers doen nie. Ons het regtig in hierdie tyd, as ons praat van leerverliese en opvang daarvan, het ons nodig om die siklus van die skoolgemeenskap, die hele skoolgemeenskap het ons nodig om ons verder vorentoe te vat. En ek sal ouers wil aanspreek en vra, wat het literatuur is in jou huis? Koop ons nog korant, as ons papa in die oude elke dag oggend die korant gelees het. Het ons aktuele gesprekke, want dit gaan nie net oor lees, dit gaan oor praat, dit gaan oor skryf. Skryf ons kindertjies nog briewe. Ek is 'n groot voorstander van familiegeletterdheidsprogramme. Ons ouers kan nie ons kinders help as hulle nie ook gehelp is nie. Om lees te bevorder, wil ek sê, moet ons begin by die huis. Maar ek as onderwijzer, my kind moet ook sien dat juffrou is ook lief vir lees. Is die skool, is daar goed vir die kinders om te lees? Is daar lekker goed op die muur om vir die kinders om te lees? Nie net in die klasie, maar buitenkant. Absoluut. Dit is een van die goed wat ek myself op die oomblik my hand in eie boesem steek en vra, lees ons kinders lekker by die skool. Kiek, as jy mis vir 'n kind lees, dat vat jy vir hom op 'n ontdekkingsreis. En die kind gaan onthou hoe jy vir hom laat voel het. Hoe hy gevoel het in die oomblik, hoe sy gelees, hoe vir hom of vir haar gelees was. Ons het besluit, ons wil werk aan kommunikasie. Kommunikasie gaan ook, gaan oor lees, het gaan oor gesels, oor hoe kommunikeer ons met mekaar, verbaal, nie verbaal. En hoe gaan ons die waardes deurlees, hoe gaan ons dit effektief toepas en vir ons kinders en vir ons ouers en vir ons onderwysers die model daar neersit. En ons het besluit dat ons gaan fokus ons fokus gaan wees hoop. Is daar nog hoop in die pandemie?
vir wat hoop gee ons vir ons kinders as het kom by die verlies van leer, die verlies van communicatie, want dit is een van die goed wat die meeste skade lei met die pandemie is communicatie. Ons het 'n komitee wat tans besig is om met 'n opname by die skool vir die onderwysers te vra ook wat ek julle van die kommunikasie by ons skool. Hoe kan ons dit verbeter? En lees is een van die takke wat ons definitief aan werk. Ek is opgewonde as ek hoor Joanne praat van onbewustelik of dalk bewustelik. Leierskap is een van die goed, jy kan bewustelik dinge doen, maar partykeer het ook die onbewustelike dinge wat jy doen, 'n geweldige impak op 'n gemeenskap. Maar daar word, sy verwys na waardes, maar sy is besig om 'n kultuur, en 'n bepaalde skoolkultuur te vestig. En die woord waardes kom elke keer na vore, en net soos wat ons 'n kultuur, 'n leeskultuur wil skep, is dan maar twee bepalende faktore as het kom by 'n kultuur. Skool of 'n leeskultuur, en kom terug na waardes toe. En daar is sigbare en onsigbare waardes wat hier met mekaar saamwerk. En een van die onsigbare waardes is die gee van hoop. En een van die sigbare waardes is die hoop wat gaan lees in die klas. Yeah. En deur dit net dit te doen, begin jy die skoolkultuur, die leeskultuur, stelselmatig gevestig kry en uitgebou te kry. So ek is opgewonde om te hoor dat daar by Oklahoma is daar iemand aan die hoof van die skool wat dalk hierdie goed nie dalk nie, maar wat dit strategies doelbewus uitleef en beplan tot voordeel van ons kinders in die klas, en dit is waaroor onderwys gaan. Charlotte, jy het vroeger van my in 'n gesprek genoem dat die leesvaardigheid van 'n kind het beïnvloed ook sy selfvertroue, die karakter wat gebou word. Dis absoluut die waar. Weet jy René, met die program wat ons saam met Dokka Swart hulle doen en leerprogram, waar ons nou kinders help met leesagterstande, maar ook kinders leer lees, daar het ons al by 'n skool gekom, in 'n hoërskool, waar 'n 15-jarige seun wat sy stem al gebreek het, nie kan lees nie. En as so 'n kind, as hy instap by die deur en jy kyk na sy lyftaal, dan kan jy sien dat hierdie kind het bitter min selfvertroue. Hulle maak byvoorbeeld nie oogkontak met jou nie. Hulle praat nie, hulle gaan nie noodwendig met jou terugpraat as jy vir hulle iets vra nie. Ek dink ook baie keer is die kind se persoonlikheid ook al so afgebreek, want hy het heel waarskynlik nou deur sy skoolloopbaan al die hele tyd gehoor dat hy kan dit nie reg kry nie. So wanneer hulle by ons land, dan kan jy sien dat die kind regtig bitter min selfvertroue het. En wanneer ons met hulle begin werk en hulle kry dit reg, weet jy nie, dan die kind se skouers wat so hang, dit maak so. En die kind maak oogkontak en die kind kyk vir jou en hy praat en weet jy wat baie keer gebeur? Baie keer dan sê die juffrou vir jou, as die eerste keer dat sy die kind se stem hoor. Wow. Dit is vir my baie hartseer as ons dit ervaar, want dit is regtig, het kan net een opvoeder wees wat 'n verskil maak aan hoe 'n kind gaan reageer en of 'n kind gaan glo dat hy dit reg kry. En as 'n kind glo hy kan dit reg kry, dan begin werk jy aan sy selfvertroue. En dan kry jy in elk geval baie meer reg met so 'n kind wat hy glo hy kan. En jy is besig met karakter. Jy is besig om dit op te bou. Wow. En dit is ook wat ek miskien baie klem op wil hê, dit wat ons as ouers en opvoeders vir 'n kind sê, dit het 'n groot impak of groot invloed op hoe die kind gaan reageer op sy prestasies of dan nou sê nou maar sy onderprestasies. Nou Charlotte, net vir afsluiting, kan skole nog betrokke raak met die programme wat julle aanbied? Absoluut, kyk, ons is daar om te help. Ons werk ook saam met baie organisasies saam, wat dit vir ons moontlik maak om die fondse te kry om by skole uit te kom. Soos byvoorbeeld nou, ons het ons boektrommel projek, waarvan die AWN ook een van ons befondsers is, maak het moontlik die skole wat nie toegang het, of die kinders wat nie toegang het tot lekker leesboeke wat op hulle vlak is nie, kan ons dan nou hierdie boeke oorhandig, maar saam met hierdie oorhandiging, dit gaan vir ons oor die, het is 'n opvoedingstaak. Want as 'n kind by 'n huis is waar hy nie noodwendig toegang het tot boeke of
groot word in 'n omgeving waar boeken is nie, beteken dit ook die kind besef die waarde van een boek, of hy weet hoe om daarmee te werk nie. So saam met dit doen ons boekopvoeding, ons sê vir hulle, wat is hierdie goed wat ons met een boek, wat ons nie moet doen nie. En dan wat ook vir ons lekker is, ek denk is vir kinders, soos wat jy eindgesê het, is eindelijk vir hulle lekker ook as hulle iemand anders bykie sien. So as jy daar kom en jy lees een story en jy doen een bykie boekopvoeding, jy praat met die kinders en jy hoor natuurlijk die interessantste reaksie van die kinders af as jy daar, as jy hierdie type van goeders doen. Dit is regtig die lekkerste werk om te hê. Skole kan met die grootste liefde vir ons kontak om te hoor hoe kan ons help, ons lei onderwysers op om kinders te help om hulle te leer lees, om kinders te help met lees agterstande. Dit is, die doen en leer is ook nie net 'n lees program nie. Dit as 'n kind lees uitdagings het, dan moet jy weet, ergens in die ontwikkeling van die kind, daar is 'n blokkie wat uit is. So ons maak, ons vul die blokkie, ons maak om reg, so dat die kind uiteindelik gereed is om akademies te kan. Dit is soos 'n leergereedmakingsproses. Ons doen ritme, ons doen balans, ons doen oefening van middeling, kruising. Jy het al die goed nodig om uiteindelik te kan leer lees. Die program spreek ook al die leermethodes aan. As 'n kind 'n visuele leerder is, as 'n kind dalk 'n kinetiese leerder is, kinesteties, as hy dalk 'n auditiewe leerder is, die lekker daarvan is, daai program vat alles saam. Dit is hoekom dit op enige kind werk. Wow. Dit werk op enige kind wat hy spreek al daai uitdagings, wil ek amper sê, aan. Geraldine, julle doen uitstekende werk. Fantasties. En ek hoop meer skole, nog skole, kan gebruik maak van hierdie fantastiese geleentheid wat julle bied vir skole. Dan het jy enige laaste woorde tussen Dan en Joanne, enige laaste advies, bemoediging aan prinsipale daar buiten? Nee, ek wil net vir prinsipale sê, hou aan doen dit wat julle nou doen. Hou aan met dit. En soos alle moeilikheid, daar is 'n rak leeftyd. Die pandemie, ook dit sal verby gaan. Maar dat ons in hierdie proses ons sterker groei, dat ons onderwys bly dien, die uitnemende leierskap wat daar is in die Afrikaanse onderwysomgewing. Daarvoor het ek die grootste respek en ek het ook dankbaarheid daarvoor. Want die planne wat ons hoor, die initiatiewe wat daar ook ontwikkel en gegroei het in die laaste, al meer as 500 dae, net die initiatiewe wat ontwikkel het uit dit uit, wil vir ons sê, ons het 'n kompeterende voorspel. Maar ons moet bly doen dit wat ons nou doen. En daar is ook uitnodiging van die AON se kant af, vir skole wat wil ondersteuning hê en samewerking met vennote soos die VVA. Of dit nou 'n leesgereedmakingsprogram is, of dit die leesprogramme self is, kontak ons. Ons is daar om 'n verskil te maak. En dit is die kruks van die saak. Ons wil vir leerders, Afrikaanse leerders in moedertaal, 'n kompeterende voorsprong gee. Enige laaste woord van aanmoediging vir ons hoofde, ons prinsipale, wat het baie nodig het, ne? Ja. Maar wat vir belangrik is vir my is om spesifiek tyd te neem en te kyk na onsself, kyk na mekaar, om te kyk na ons geestestoestand. Vat tyd om te gaan sit by die see en te ontlaai. So baie dankie vir julle, dankie vir julle tyd. En ons hoop ons hulle opvolg kan het, want hierdie gesprek leid nou tot 'n klop ander vraag, en ons kan eintlik die hele dag sit en gesels. Beslis, baie dankie. Baie dankie. Baie dankie, René.